'n perneefskildery van 10 miljoen rand. 'N Stoel uit die 1920s wat aan Yves Saint Laurent behoort het vir 290 miljoen rand. Koop jy 'n skildery, 'n riempiesbank, 'n jonkmanskas of 'n beeldhouwerk as 'n belegging of vir die plesier wat jy daaruit put? Daar het onlangs 'n digitale kunswerk vir meer as 'n miljard rand verkoop. En wat beteken provenance? Dis 'n woord wat ons baie in veilingkatalogusse raak lees. En wat bepaal die waarde van kuns en oudhede? Wat is provenance? Ek dink die eerste is aan wie die werk behoort. Die tweede ding is waar is die werk uitgestal en die derde ding is waar is die werk miskien afgebeeld of opgeneem in 'n katalogus of in 'n monografie. Provenance in Afrikaans is bekende herkoms. En dit sê eintlik so baie, want dit is presies wat dit is. Net 'n voorbeeld is in Februarie 2009 het daar 'n stoel verkoop vir 290 miljoen rand. Verskriklike lelike meubelstuk, maar dit is ontwerp deur Eileen Gray in die 20er jare en toe dit verkoop is, het dit aan Yves Saint Laurent behoort. Die waarde het irrelevant geword, want die feit dat die stuk deur iemand bekend gemaak is en uiteindelik aan iemand bekend behoort het, het die waarde totaal en al gewop. Ek dink in die eerste plek moet 'n mens gaan kyk na die herkomst van kuns, waar die betrokke stuk vandaan kom. Ek dink daar's 'n klomp goed wat belangrik is, soos wie die kunstenaar is, waar die werk in die kunstenaar se versameling of se oeuvre inpas. Die medium gaan bepaal wat die waarde van die werk is. Ek dink tot 'n groot mate of in 'n mate is dit ook die eiendom aan wie dit behoort het. Dit gee so kleur aan die kunswerk en ook dalk kleur aan die prys as daar 'n direkte lyn kan aangedui word van die kunstenaar se ateljee tot die hede, dan dink ek is daar 'n goeie aanduiding dat dit 'n waardevolle werk kan wees. Op 'n eenvoudige manier kan mens seker sê dat hoe meer inligting daaroor 'n kunstenaar beskikbaar is, hoe meer mense het gedink dis moeite werd om daardie inligting te dokumenteer en hoe meer gemaklik kan mense wees wat 'n besluit moet neem om daardie werke aan te skryf, dat daar baie navorsing beskikbaar is, dat daar baie werk oor die kunstenaar gedoen het, dat daar 'n algemene aanvaarding is dat daardie kunstenaar besonder is en die moeite werd is en 'n impak op die kunsgeskiedenis in Suid-Afrika gemaak het. En dit dra natuurlik alles daartoe by dat die werk meer gesog is as die van 'n persoon met wie dit nie gebeur het nie. Eerste ding as dit by waardebepaling kom is die medium. Goed, nou daar is maar 'n rangorde in die kuns. Olie op doek is natuurlik heel bo en dan kry jy beeldhouwerke en dan kry jy waterverwe en gouache tekeninge en dan 'n drukke. Daar is iets soos 'n enkel eienaar veiling wat daar baie waarde toegevoeg word en wat pryse op die ou end amper nie sin maak nie. Een wat baie interessant was die keerwederveiling. Dit was 'n plaasie buite die Franshoek wat aan die Rauditis behoort het. En hulle was vir omtrent so tussen 5 en 10 jaar, ek praat onder korreksie, in die land. En hulle het baie spesifiek van die begin af ongelooflike goeie goed gekoop. En hulle veiling was wonderlike drama. Dit was teater gewees. Alles was skrikkelijk mooi. En die pryse was teater. Waarde word altyd bepaal in my bedryf, ek is nie seker van ander bedrywe nie, word bepaal deur kwaliteit, toestand, skaarsheid en bekende herkoms. So hoe reageer jy as iemand sê, maar ek koop waarvan ek hou? Ek dink dit is alles goed en wel en ek dink dit is miskien 'n populêre opvatting deesdae, ek koop waarvan ek hou, wat baie goed is. Ek sê altyd, dit is baie goed om met jou hart te koop en jy ook met jou kop koop, jy weet. So jy moet weet waaroor gaan 'n kunswerk. Daar bedoel ek dat jy weet waar dit inpas in die kunsgeskiedenis van Suid-Afrika, byvoorbeeld. Dis alles om goed en wel om jou eettafel vir jou vriende te sê, o, ek koop waarvan hou, maar as jou gaste vra, nou hoekom het jy 5 miljoen vir daar priller betaal, dan moet jy weet waarvan jy praat, jy weet. So dan gaan jy nie ver kom met ek waarvan ek hou nie, dan moet jy weet waar dit gaan. Daar's baie mense wat jy gaan sê, dis heeltemal die verkeerde manier, maar ek koop met my hart. 'N Werk praat met my en baie keer praat die werk met my op die tydstip wat ek heeltemal die minste geld het, wat dit baie ongemaklik maak. Ek dink op 'n manier is kuns of 'n kunsobjek is iets waarmee jy 'n verhouding opbou. Maar daardie verhouding wat jy opbou,
en hoe jy die kunstwerk troetel en hoe jy die kunstwerk wil aanvul met ander kunstwerke wat na dieselfde soort gesprek deelneem. Ek dink dis belangrike aspekte. Dis my partykeer belangriker as die waarde van die kunstwerk. Ek dink mense het baie keer wonderlike verhoudinge met minder waardevolle kunstwerk. En ek is elke keer as ek net verstom as ek sien hoe mense opgewonde is oor daardie verhouding wat hulle met hulle kunstwerke het. Ek sou wou eerder dat die mens dit gebruik op daai manier dat jy die hele tyd soort van terugvoer van die kunstwerk kry en dat jy inlees ook in die kunstwerk in, as dat dit net 'n objek is wat moet ouer word en die kunstenaar moet nou net beroemder word en die kunstenaar moet nou ook dan nie helemaal so lang leef nie, dat die kunstwerk waardevol kan word. Koop jy ook soms vir belegging? Kunst as belegging is 'n interessante ding. Ek dink, eerstens koop jy, want jy hou daarvan, want jy moet saam met dit leef. En mens hoop dat in die langtermijn sou van jou goed toch opbou. Weet, ek was al in een situasie waar kunst mis verkoop, en dit het gehelp, geloof my. So is nie iets wat jy graag doen nie, dit is nie iets wat jy oor nacht gaan geld maak nie, maar ek dink dit is toch, mens moet het sien as een belegging. Ek koop kunst dikwels vir een gebeurtenis, vir een mijlpaal, vir iets wat in jou leven gebeur het. So elkeen het op jou eind een story. Ek bedoel, die eerste werk van Jen van Eli wat ek by Oortloop gekoop het. Iets soos die Kannemeyers en op die kopie goed, is ook tekenend van, weet, wat kunst ook uitgebreek het. Weet. Dit was een proces waar dit rebels was. Soms kan jy net eenvoudig nie anders as om een ding te koop nie. Dit pas nou miskien net in een slot wat jy nog nie het of nog nie tegekom het nie. Of is baie bekoorlik. Ek het bijvoorbeeld een skilderij wat trek op my ma. En ek moes dit ten alle koste kry. En dan dink jy nie altyd aan die prys nie. So dit gebeur. Jy behoort net te koop wat jy wil.